Julle ken my, want ek het K-video gemaak, waar my mense kyk nie. Maar ja, as jy net kyk nie, dan speel ons vandag die game, voor met die Skywars nie. Maar ek het die game ook een bykie geskammer nie, so toe mis ek een nieuwe account maak. Ja, dit is nie my main account nie. So, ek gaan later van tyd weer my main account is, nee. Maar ja, sien, maar nou gaan ek op level 1 begin, want dit is die eerste keer dat ek die game speel. Maar ja, en jylle, ek het video's gemaakt, nee. Maar toe werke die hulle nie lagheid nie, nee. Toe delete ek hulle. So ja, op die oomlik is daar net een video, nee. En ek het gesien, hy het afgekat van hy nie mis nie, ek jammer gedaan het. Ek weet nie, ek het dit gedoen nie, my mis nie. En kyk, ek het die gang gekies, my gekies, dit begin met die 5. Maar die beste is die ene, wat ek van weet. En jy kan die keer change, maar jy het kostuum weer my. En jy moet mission doen. En as enig iemand my wil doen, sê dit in die comments net, dan invite ek jou. Nou, dit is my eindelijk level 5. Nee, is echt het level level. Oei. Nou ja, kost probeer mensen krijgen, ja, de woning. Oké, dus die gaan naar zo'n ja. Nou, die is mijn eerste video, waar van die Minecraft video. Oh nee. En jullie hebben ons geklikt op Fortnite. Oké, dan want ik mij in een potje gewacht. Ja, het is lekker. De mensen mij geklikt nog een meer. Oh, ja, nou nee, hulle gezien dat ik de visstank gehad. Nee. Ik weet nou een nieuwe visstank. Wat groter is. Ja, dat is cool. En mijn channel bestaat nog. Maar ik ga niet meer op hem uploaden. Want ik heb access voor. Maar ja. Ja. En ik ga weer een Minecraft video maken. En mijn vriend, en wat ik laatst mee gespeeld heb. Hij is op dit ogenblik bij zijn vader. En die internet is niet bij sterk niet, zo ik kan niet spelen. Ja, op dit ogenblik is dit net echt voor nou. Oké, dit is niet wat met gebeurt nie. Je moet gewoonlijk moet beginnen met al je abilities nie. Maar cool. Dat is mooi. Gewoon het zo bij mensen gebruiken nie. Je begint gewoon met al je abilities. Nou, op die een stage het ek gedink dat jy die game gedoet nie. Maar ek het nie. Maar dan het ek altijd gekry. Dus ja, ek het die maximum bom gekry nie. En dis die ding, ek het een nieuw gehad nie. Waar ek kon gelunch het, maar ongelukkig het het ook my spanmaat, maak het ook my spanmaat het nie. En toe gister en toe lok ek aan. Toe sien ek dat die nieuwe nukes, so ja, dit is cool. Ja. As jy wil heel goed op my main account speel, kan ek een dag, wat ek gaan op my laptop lees nie, maar dit het al alles op my. Dus ek het klaar die maximum, die beste suit in die game op my account. Hy het nie bomme gehad, hy het nie suits gehad nie. Hy het die suits gehad. Maar ja, die suit wat jy vir free kry, nie een wat jy koop nie. As jy dit verstaan.
ja, nou ja, ek sit 'n klein bietjie so vas, maar en ek bly die ding mis, ek weet nie hoe die hel my daar kom weg nie, dis hoe die hel werk jongens, ja. Oh, ek kan my kos afpas en nooit het agtergekom, of dis 'n nuwe beta. Dan is wel, dis nog nie eens die ding, ek wonder nie. Ek wonder waar gaan die wel wees. Is laag nog terug. Maar my favorite bonge design is tussen die nek en die chopper, wat ek van weet. Want die ander drie, weet ek nie lekker hulle om te pilot nie, want ek het hulle nog nooit gehad nie. Ach nee, die het al verloor. Maar ja, jy kan aan verloor design. Wat ek hier baie weet is. Ek weet nie hoe kan nie. Maar ja, ek weet nie die abilities nie, want ek het hom nog nooit gespeel nie. Dit ek sê nie, ek het dat die game gespeel nie, maar ek het nooit die level gespeel nie. Ja, dis ek om dit wat in life. Maar ons doen een basic mission, hè. Dit is nie hoe een gewone mission lyk nie, hè. Die gaan basically vir ewig en elke 5 waves, nee, moet allemaal die water doorgegaan. Dus kijk, ek is nou dood. Wanneer jy in 'n mission doodgaan, nee. Jy word net daar, jy kan niks doen nie. Dus kijk, wanneer my avatar spijken, nee. Even in my main account is my avatar spijken, nee. Maar ek plak, ek het nie nou pak nie. Ja. Daar laat in die jare en ek my avatar beter lyk. Hoopelik, ek hoop so. Ek weet nie verder, maar ja, ek koop so. Ja, hoe te hulle verklaar het weer? Ek nou nie, maar hoe te hulle verklaar het weer? Dan met die level 10 is hier so. Hol. En ja, ons allemaal gesprek zijn maar afkammen. Ek het nie aan dit gedink om te record nie. En later van die tyd gaan ek op blokfiets record. So ja, alles is okay. Nou, my avatar gaan altyd dieselfde wees nie, nee. Want dit is baie games, nee, waar ek op verskillende accounts gaan speel. Dus as ek blokfiets op die game wil speel, keer kan speel, nee, sal ek nie kan, want ek het klaar blokfiets op die account gespeel, waar ek nie record het nie. Dammit, ja, dan nog het is en dit. Wacht nou, dat is een was. Maar die level 10 was dom om die te kon challenge. Net ek wat 37 is op mijn account, nee, dan die BP. Dan probeer level 10 BP. En kijk, daar is die DNA. En ek het nou 8 DNA. Het is nog nie genoeg en soos jy kan dan dis geld. En ek weet nie hoe kan woud die dis alles ook kapijker. Ok. Ja. En die luisterstaat, net dit te byken is, nee, moenie dan kan slaag nie. Maar ek gaan my geld op
spaar dat ek hom mooier kan maak. So, ek sien dis net abilities. So, ja, dit is baie cool, hè. Maar as ons hiervoor gaan by store, hè, sien jy al die fiets in die game. So, ja. My vriend op dit oomblik gebruik hom. Nee, want hy is nuke, ek kan net vir julle verduidelik wat dit beteken. En dis is iets wat ek op dit oomblik gebruik, nee. Ek het al vier sy weapons, maar ek gebruik die meeste met hom en hom. Ja. En die soet dat like on nie, nee, want hy is nie radioactive nie. Ja. En dan is die equipment is die niks. Ek het die nog op die oomblik gehad, nee. Ek dacht, dit was die maximum, nee. Maar en toe uit hulle die nee. So ja. En dan die ene. The city will be gone, but so will the gold. Ek wens ek het ons gesoek. Ek het ons gedaan. Nee. Maar ek weet nie die ene nie, nee. Maar jy moet jouself sacrifice met die ene. Sien ek like die choppe die ene. Maar, iemand het my party. Wat ek, wen, is jou co-pilot, nee, jy upgrade jou goedie. En as jy die koop, nee, kan jy soet regenerate. Ja, dit is cool. Ek het al die op my main account. Maar ja, nou wacht ek. Het die best wat my geadded. Geïnvited. Dan kan ons begin. Oké, gaan dit begin. Ja. Well, I'd like to shoot. Yeah, I'd like to shoot. And just to shoot like at the here. Alle please in Australia. Away Australia, ja, Australia. Boy, shoot. Australia. En die vaak ek het begin het op my account met. Maar ek het my gat gesien vir. En ek gaan daar nie weer try nie. Ek sukkel met die swakste een. En daar is die swakste een, daar is die tweede sterkste een, daar is die sterkste een. En ons het my gat gesien met die sterkste een. Wel ek, op die tyd was ek nie baie goed nie in die game nie. Maar nou op my myne kant kan ek die plek so alleen doodmaak. Ja, dit is nice. En ek het gemis, hoe het hulle dit gemis? Oh wait, my mate said the fire effect. Nice. Cool. Nee, dit gaat achter. Wel nooit die kant kwam dit achter kom nie, maar ja. Duidelijk is dat hy sikke so skors helpen. Ja. Kijk hoeveel damage doen. Ek kan nou jump die sterkste uit. What the hell was good idea to kill attacking? Okay, to be fair, it was my good I thought that was a good idea for a moment. But yeah. Oh, they helped me. Come and help. Oh. Sorry, I just yell say Lucha. Goeie hel, hulle XP. Goeie hel. Julle, ek nou jy vir wat leer. Kan nie die XP. Go die.
nooit te laat om te zijn. En ik ga aan mijn thuis tekenen. Maar en al die guys gaan op dezelfde video wezen. Elke game gaan zijn eigen video. Obviously. En mijn goal now is om dit bij level 10 te komen. En dan ja. Weet, niet al die games is geunlocked voor mij niet. Nee, for obvious reasons. Nee. So ja. En ik heb 2 oude accounts en 1 mijn account. Ja. Ik ga dat nog maken. Ik zei niet, ik ga nog maken. Ik zei niet, ik ga niet. Ik zei dat is een kans ik ga. Maar alweer, wat Australia zo makkelijk. Ik zei dat die shit genervd. Maar deze category 5. En partij mensen gaan die anime kijken. Nee. Ik heb nog niet die anime, wou die 2 movies gekeken. Nee, dat is niet aardige anime niet. Nee. Maar de 2 movies. So ja, dat is nice. Partij mensen kennen. Ik kan niet nou zijn naam zijn. De kinderen YouTube serieus is. Ik weet niet hulle mijn video gaan af gaan vatten. Ja, dit niet. Ja, ik ga dit in de kans vatten. Nee. Maar dat, ik ga dit in die chat, in die comment section zeggen. Als ik hem daar. Maar ja, zie, Australia is makkelijk. Gewoon ja. En met het begin gaat ja, XP. Ja. Ja. En mensen kan maar voor mij kwaad nee. Maar ik heb het al gezien, nee. Maar ik wil kaarten meer ronde. Jullie kan doen wat jullie wil. Ik zie nog niet. Ja. Jullie hoeft niet te kwaad nee. Maar ik ga in. Say in the comments of jullie samen met mij. Ik hoor mensen nou. Wat er nou weten zit nee. If you love Jesus Christ, just die stupid. Dit is God, je moet het niet doen. Ja, als een van die mensen die video kijkt, nee, jij is niet een goede persoon. Maar dat is om God en om God zijn naam te gebruiken voor kan je goed nee. Is niet laag niet. En zo. En ach, come on my friend, seriously. Zo. Ik heb nog niet eens die eerste week al gekeken, nee. Want die app waar ik dit op kijk, nee, is kleurlaag. En als jullie dit wil weten, kan ik dit ook in die chat zeggen. Ja. Ik kan toch niet op die weten tot level 14 te komen. Hang ja. Maar dat gaat niet boring wees als ik jullie dezelfde missie oor en oor weet. Ja, vandaag gaan ik loopie toe. Ja. Maar steentje heb ik niet. Nou, die zijn veel gamer te spelen. Ja, maar ja. Ja. Nou, jij kan jouw ding customize. Kijk, jij kan dit in de man van dat ding. En zie. Nou, zij horen. Wacht, hoe is het van de horen? Jullie die oh die waar jullie die staan? Deze is Thailand.
Wacht, wat een? Oh, nou gaan dit. Nou alweer. Dit. Gloves. Ek weet nie hoe my met koud kan nie. Ek het die kracht van Ethan weg. Nou, en kijk, nou kan ek die kleur change. En ek so party. En eindelijk na rechter moet jy jou bene heen. En as jy volgende bene ingekryp, dan kan jy om te steeds nie. Dan gaan hy na 0 toe nie. Maar dan afsluit hy jou stats. So ja, dis nou. En ek weet of die soep nuclear is of electric nie. As jy dat die so basically electric systems kan afgeset word, nee. Nuclear reactive kan nie. Soos party kaartje, ja, dis 'n monster se naam. Kan jy soet afset as hy electric is, nee. Maar as jy nuclear is, kan hy nie. So, wat met jezelf te soep? Nice. Wie dacht dit? Al gaan jy nie die shit alweer nie. Ja, ek gaan net stem tot ek klaar teen is. En dan gaan ek uitgaan. En dan gaan ek 'n ander kant doen. En ek het al probeer Fishing Planet en Among Us maak, nee. Die Among Us en Fishing Planet het nie regtig uitgeweeg nie. Ja. Ek gaan vandag afsoek, nee, want ek op level 10 is. En daar is 'n beloof. Okay, so beanbag. En as jy dink ek maar ek se klein bietjie maar. So ja. En ja. En die vriend wat ek mee speel, het ook sy eie channel. Jy wil join. As jy by hom wil skot. En as jy een van sy followers is, nee, dan kan jy ook by my en hom te skot ook. Ek gaan in die chat, ek gaan 'n link in die chat description sit vir sy channel. Vir at least vir sy video wat jy hom by hom subscribe. En so ek het agtergekom maar ek is toe ek jammer. Dis net ek kan nie te laat te wees nie, nee. My ma is nie nou op die ondersteuning so. Nou kan nie, al wat ek nie like van die is, jy kan nie jou iets speel nie, tot jy die drama krijgt. Nee, ek sê het, wacht jy nie. So ek gaan nog 5 levels en dan sit ek af. En volgende gaan ek 20 en dan gaan ek 30 en dan ja, so aan. Met die 20 gaan lang vat. Nee, dalk 15, ja. 15. Jy weet wat na die mission gaan ek, nee, ek gaan nie, nee. Ek gaan net lead tot level 8 wees. Ja, nee, level 10, ja, level 10. So. Ek gaan my eerste week, hoekom kan ek nie, ek kan mense help, ek kan nie dan toch, ek kan
Mensen, ik kan niet helpen. Ja, jullie vergeten. Ja. Ja. Nou ga ik maar net explore. Ja. Ach nee, nou die is wifi wat de bos is. Ik hoor zo lang weg. Ik hoor zo lang naar die achter die gebouwen. We hangen wat de bos dit is. Als het is nee, de stadbos is niet. Dan gaan ze weg. Oh, hoe sorteer mensen dus? Hoe sorteren op wat valt? What the hell? Oké, dit komt duidelijk niet confusing. Ik denk die een is AI. Ach nee, wifi. Hol. En zien, mijn half regenerate niet en mijn body ook regenerate ook niet. Ach nee, dat leidt er weg. Zien, die ability set up your system. Maak die zoet lijkt die active. Ja. Ja, dat is genau tak. Van je dood is nee, kon je iets om jou te helpen. Ja, dat is nice. Nou, ik ga nog continue, want ik moet at least level 50 wees. Nee. Maar als ik 37 bij level 37 kom, zoek ik naar mijn main account niet. Nee, het ook level 37 is, nee. Zodat ik hem upgrade, als jullie verstaan. Ja. Ik moet bij level 37 komen. Ja. Gewoonlijk zal ik een van mijn vrienden die uit. Ik kan hem dan een message of hij me helpt en jij gaat hem boeren. Ja. Je weet wat, ik ga van nou een video eindigen en hem uploaden. En dan ga ik er nog een video maken van en dan ga ik mijn vriend inviten. Ja. Eerst gaan